Hoe belangrik is ondersteuning in 'n journey vir jou? Vir my is dit uiters belangrik. Ek kon nie 'n perd reg inspuit nie. Dit was nog altyd vir my 'n challenging storie, maar te danke aan my vriendin het sy my geleer so mettertyd. Ek persoonlik is baie bang vir inspuiting, so ek is super versigtig as ek die perd spuit, want dan voel dit my hy's net so bang soos ek, jy weet. En danksy haar het ek daai kennis nodig gekry nou. En dis wat dit so amazing maak. Enigiets wat jy aanpak, die ondersteuning daarvan, nê. Ek het my eie aanlyn besigheid. Ek het op ons community is oor die 56 000 mense. So as jy ietsie verstaan nie of jy hak vas of jy's bietjie depro of wat ook al die rede mag wees, kan jy daar op jou vragies vra en mense gaan jou help. Mense gaan jou ondersteun. Elkeen gee sy eie opinie, sy eie raad aan jou en dan op die einde van die dag vat jy al daai raad en jy pas dit toe in die probleem wat jy het. En dis amazing, want sonder daai community support, waar sal 'n mens land? En dit is maar presies dieselfde met die spuite. As ek nie daai tyd gaan die reg spuit het nie, het ek vandag met my vinger in my alie gesit, want hoe het ek dan hierdie situasie hanteer? So, community support is belangrik. As jy wil weet hoe om geld te maak van die huis af en community support te kry met geen maandelikse uitgawes, comment "community". Ek wys jou hoe.